Hi, baie welkom by nog 'n les saam met die SSL. Ek is Wiets Behr en hierdie kwartaal kyk ons na die boek van Psalms. Ons is nou by les 10, Lesse uit die verlede. Ons geheueteks is in Psalm 78 vers 3 tot 4. Wat ons gehoor het en weet en ons vaders ons vertel het, sal ons nie verberg vir hulle kinders nie, maar aan die volgende geslag vertel die roemryke dade van die Here. In sy mag en sy wonders wat hy gedoen het. Ek lees weer Psalm 78 vers 3 tot 4. Wat ons gehoor het en weet en ons vaders ons vertel het, sal ons nie verberg vir hulle kinders nie, maar aan die volgende geslag vertel die roemryke dade van die Here en sy mag en sy wonders wat hy gedoen het. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, dankie vir hierdie geleentheid om 'n Bybelstudie saam met u te doen. Ek vra dat U ons sal seën met insig en wysheid en hierdie boodskap op ons harte sal skryf. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Weereens baie dankie dat U ingeskakel het. Ons is by Sondag die 3de Maart. Die Here se onstuitbare getrouheid. Ek nooi U uit om Psalm 78 te gaan lees en dan vra die les watter drie deurslaggewende historiese tydperke word in hierdie psalm uitgelig. Asof bid basies dieselfde lesse uit elke tydvlak. Wat is daardie lesse? As ons kyk na Israel se verlede, dan wys dit God se getrouheid en Israel se ontrou. Dit moet ook 'n les vir toekomstige geslagte wees, om nie dieselfde foute as al voorsate te maak nie, maar eerder op God vertrou en getrou aan sy verbond te bly. Die psalmdigter gebruik dan die geskiedenis as 'n soort gelykenis. Ons lees in vers 2, Ek wil my mond open met 'n spreek, raaisels uit die voortyd laat stroom. So dit wil sê die volk moet hierdie boodskap behoorlik bepeins en self gaan kyk na die betekenis. Vers 2 is ook profeties omdat dit vooruitwys op Jesus se gebruik van psalms as 'n onderrigmetode. Matteus 13 vers 34 en 35 Al hierdie dinge het Jesus deur gelykenisse vir die skare gesê, en sonder gelykenisse het hy vir hulle niks gesê nie, sodat vervul sou word die woord wat gespreek is deur die profeet. Ek sal my mond open deur gelykenisse, ek sal uitspreek dinge wat verborge was van die grondlegging van die wêreld af. Hierdie psalm bekyk ook die uittog uit Egipte, soos in vers 9 tot 54. Die vestiging in Kanaan vers 55 tot 64 en die tydperk van koning Dawid vers 65 tot 72. Israel se geskiedenis wys ook vele maniere waarop die volk onloyaal teenoor God was, veral deur afgodery. Vers 58 sê en hulle het hom geterg deur hulle hoogtes en deur hul gesneerde beelde sy jaloersheid gewek. Die psalmdigter wys die rede vir Israel se ontrou, is dat hulle vergeet het wat God in die verlede gedoen het. Hulle het nie op hom vertrou nie, hulle het hom beproef. Vers 18 En hulle het God versoek in hul hart, deur voedsel te vra na hulle sin. Vers 41 En hulle het God opnuut versoek en die Heilige van Israel gekrenk. En dan vers 56 Maar hulle het hom versoek en was wederstrewig teen God, die Allerhoogste, en hulle het sy getuienisse nie onderhou nie. Hulle het ook teen hom gerebelleer, en hulle het versuim om by sy wet, sy verbond en sy getuienisse te hou. Vers 10 Hulle het die verbond van God nie gehou nie en geweier om te wandel in sy wet. Vers 37 Maar hulle hart het nie aan hom vasgehou nie. En hulle was nie getrou in sy verbond nie. Deur hierdie dinge sê die psalmdigter indirek dat Israel in die verlede 'n enkele sonde as oorsprong het, te wete dat die volk versuim om die Here te vertrou. Vers 7 en 8 van Psalm 78 sê en hulle vertroue op God kan stel en die dade van God nie vergeet nie, maar sy gebooie kan bewaar. Vers 8 en nie word soos hulle vaders nie, 'n koppige en wederstrewige geslag,
'n geslag met 'n onvaste hart en wie se gees nie trou was teenoor God nie. Die konstante hardkoppigheid van die volk en hulle geestelike blindheid in hierdie psalm slaan 'n mens stom, siende dat die Here daarenteen oneindig geduld en genade aan hulle getoon het. Maar dalk moet ons nie te haastig wees om vinger te wys nie. Vergeet ons nie dalk God se wonderdade in ons lewens nie. Verwaarloos ons nie ons verbondsverpligtinge nie. Psalm 78 moedig egter gelowiges aan om nie op hul eie dade staat te maak nie. Eerder die konstante besef dat God getrou is en ook die aanvaarding van sy genade. Ons moet onthou dat menslike inspanning sonder getrouheid aan God altyd 'n gedoemde poging is. 'N Vraag ter nagedagte: watter lesse het jy geleer of behoort jy uit die foute van die verlede te geleer het? Kom ons bid saam. Ons dierbare Vader, dankie vir hierdie boodskap vanoggend, Here. Dankie dat U ons seën met insig. Ek vra Here dat U ons sal onthou van wat U gedoen het in die verlede. Help ons om terug te kyk en na al ons seëninge te kyk, Here. Ek vra dat U ons getrouheid en ons geloof sal versterk in U en sodat ons ons oë kan vestig op U. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. Godsryke seën.